Kyk na die groot God. Ek sê aan hom, ek sê dankie. Ek kon my oë nie glo nie wat ek vanaand hier sien. En ek lyk, ek gaan uit myself en ek gaan in die gees. En ek lyk, ek sien die hand van die groot God. Wat 'n groot dinge hy doen. Ek sê baie dankie aan pastoor Karl. Die Here God kom seën vir Steven Constance nogal met so 'n wonderlike seën. Daai man, ek respek hom. Ek het julle gesê 100 maal. Vir my is hy 'n ware pastoor. Ek meen, ek roep hom pastoor, herder. Omdat hy die voorbeeld stel in die wêreld. Nie net hier in die kerk nie, man. Daar by sy huis. Ek kyk hom. Ek sê vir die Here, maar dis 'n wonderlike man. Hy is nie net 'n herder in die kerk nie, hy is 'n herder by die huis ook. Weet u, die manier hoe hy praat met sy vrou, en hoe sy vrou met hom praat, hulle sit die standaard hoog. Hey mense, ek salute u, dienaar. Oh. Ek sê aan u baie dankie, Christel Tabernakel. Baie dankie vir elke een. Dankie dat julle julle pastoor so optel, saam met sy vrou en sy kinders. En mag die goeie God u ryklik seën. Baie dankie pastoor. Baie dankie Joni. Baie dankie Savie. Baie dankie Evangelique. Baie dankie ou Jess. Mag die Here God julle ryklik seën. En ek sluit af. Dankie oom Jannie. Baie dankie aan Stellie. Laat julle ons so goeie seën gegee het. Mag die Here God julle ryklik seën. Baie dankie.